Goeiedag, Dok Matt wat praat. Ja, dit kom tye partykeer dat 'n mens bietjie siekerig raak, dan voel jy nie lekker nie. En nou ja, ek het ook nou so tydperk deurgegaan waar ek nou nie lekker voel nie. Bors is toe, keel is seer en jy voel net mislik, jy is net lus vir niks nie. En dan sit jy agteroor, dan sê jy vir jouself, ag, dis maar nou net 'n bietjie verkoue en dit sal verbygaan. En maar dan dink jy aan mense wat ernstig siek is, mense wat in hospitale is, mense wat deur krisisse gaan, dan besef jy jou verkoue is eintlik maar niks nie. En ja, mens moet partykeer 'n bietjie verkoue kry, dat al die gifstowwe ook maar kan uitwerk. My liewe vriend, ek wil vir u sê, in die koninkryk, ons huis hier, ons hier namals, daar gaan geen siekte wees nie. Daar gaan geen pyn wees nie. Niemand gaan met enige skete sit nie. Jy sien, want ons gaan verheerlikte liggame hê. Gaan dit nie wonderlik wees om te weet dat ons glad nie weer gaan siek wees nie? Jesus self is die groot geneesheer daarbo. Hy is die een wat vir ons 'n verheerlikte liggaam gaan gee en nooit weer hoef ek bekommerd te wees oor enige probleem nie. Die mense wat dalk gestremd is, ek kan al in my geestesoog sien hoe jubel en juig hulle in 'n nuwe liggaam, 'n verheerlikte liggaam. My vriend, ons moet dit maak. Ons moet seker maak ons sien Jesus. Seker maak ons gaan na ons ewige tuiste, daar waar daar geen pyn meer is nie. Herlewingsgroete.